As ons gaan kyk op bladsy 112, gaan ek oor die goudmyn ontginning. Ons het nou gepraat oor die diamante. Die volgende ding wat ons in Afrika gekry het, was dan uiteraard goud. En baie belangrik is dat jy weet wat die stappe is van hoe goud ontgin word. En daarna gaan jy kyk op bladsy 114. Nou kryf jy 'n prentjie in die kop, dis altyd baie ideaal as daar 'n prentjie is, soos wat jy kan sien, hy's genommer van 1 tot 14. En dis in jou handboek op bladsy 114 en daar sê hulle vir jou wat is die stappe. Nou logies moet jy ergens begin. So hier is ons nou 'n stuk grond, maar ons nou 'n bietjie goud ontdek. So wat doen ons? En daai stappe moet jy uit jou kop uit onder mekaar ken, anders dan val die hele proses uit mekaar uit. Nou hoe word goud ontgin? Kyk nou na daai prentjie en kry die prentjie in jou kop. Die eerste groot ding is dat daar 'n skag met masjinerie gesink moet word. Reg, so nou word die groot skag word met masjinerie gesink. Nommer 1. Nommer 2. Wie gaan nou hierdie werk doen? Daar's nou iets gesink, maar wat gaan ons nou maak daarmee? Ons kort werkers. So die myners ry nou en jy weet in die myn het hulle altyd daai hokke waar hulle want hulle moet beskerm wees vir enige rotsstortings. Die myne ry in die hokke in die skag af. OK, want die skag is mos nou afgesak en dan die mynwerkers moet mos nou logies daar kom, hulle moet nou mos nou kom werk. Punt nommer 3. Nou moet daar 'n tonnel gemaak word onder elke goudaar. Wat soek jy? Jy soek goud.